Jy het dalk verkeerd gedraai, maar God is nog nie klaar nie. Halleluja. Nee, moenie verby scroll nie. Ek praat nou met jou. Aan die begin lyk alles mooi. Aan die begin voel alles reg. Aan die begin dink jy hierdie pad gaan werk, maar dan word jy wakker en skielik bevind jy jouself op 'n plek waar jy nooit wou wees nie. Miskien het verkeerde keuses jou hier gebring. Miskien het seer jou hier gebring. Miskien het jy net stadig weggedwaal. Hoor wat sê die woord van God in Spreuke 16 vers 25. Daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is die weg van die dood. So dit beteken, net omdat iets reg voel, beteken dit nie dat dit reg is nie. Net omdat almal dit doen, beteken nie God is daarin nie. En miskien voel jy vandag dis te laat om om te draai. Miskien voel jy afgeskryf. Miskien voel jy jy het almal teleurgestel. Miskien voel jy self om op te gee. Maar luister mooi vandag. Abba het nog 'n plan met jou lewe. Jou fout is nie die einde van jou storie nie. Jou val is nie jou finale bestemming nie. Jou donkerste seisoen kan nog jou grootste getuienis word. Die Bybel leer ons dat 'n betroubare getuie dra krag. Dit beteken jou storie het waarde, jou genesing het waarde, jou oorwinning het waarde. Jou pyn kan die medikasie word vir iemand anders se pyn. Abba wil dit wat jou wil breek gebruik om iemand anders op te rig. Staan op vandag, want iemand wag vir jou getuienis. Staan op vandag, want iemand het nodig om te hoor hoe God jou deurgedraai het. Staan op vandag, want jou lewe kan nog 'n verskil maak. As jy glo God is nie klaar met jou nie, tik amen in die comments en deel hierdie video met iemand wat hoop nodig het. En onthou, staan op in Jesus se naam en wees sy getuienis.